Goeiemôre. Is jy gereed om jou baan te breek in 2026? Donderdag aand se webinar was on fire. Ek het 'n bietjie van my getuienis gelewer hoe hierdie aanlyn besigheid my lewe totaal en al kom verander het. En dis nie net ek nie, daar is so baie mense wat hierdie geleentheid aangegryp het en wat nou groot sukses behaal met hierdie besigheid. Mense se lewens wat totaal en al verander. Nou met hierdie webinar verduidelik Renet presies hoe die Legacy Builder werk, presies wat ons doen en hoe hierdie besig is om soveel mense se lewens te verander. En daar's 'n verrassing vir al die mense wat in die A-span is. 2026 gaan die jaar van breakthrough wees. Dit gaan die jaar wees van abundance. So as jy gereed is om aksie te vat en 2026 jou beste jaar ooit te maak, kyk asseblief na hierdie webinar en as jy enige vrae het, moenie huiwer nie, stuur vir my 'n e-pos of stuur vir my 'n WhatsApp 063 900 5408 en ek en jy kan gesels, gaan sit en kyk watter een is die beste opsie vir jou. Ek kan nie wag om van jou te hoor nie en mag jy 'n lekker dag hê. Tata. COVID het ons hard getref. My man is geretrench 'n maand voor COVID en ek moes my haarsalon toemaak 6 maande later, want ons mag nie getrade het nie en ons het daai inkomste nodig gehad. En so het ons baie van ons retirement savings gebruik om deur daai tyd te kom en my man het eventueel in Engeland gaan caregive en ek het saam met hom gegaan na so 2 en 'n half jaar, want ons moes spaar vir 'n spouse visa. Maar ek het so baie tyd saam met my kleinkinders verloor en omdat ek 'n werkende mamma is en was my hele lewe lank, ek het soveel tyd saam met my kleinkinders, saam met my eie kinders verloor. Ek was nie bereid om dit nog steeds te doen nie. En so het ek begin bid vir 'n uitweg. En Vader het my regtig gelei na die Legacy Builder program toe. En julle, ek was bang. Ek was baie bang. Ek het geen tech skills nie. Ek hou nie van tech nie. Ek hou nie van e-mails nie. Maar ek het geweet alles gaan aanlyn en ek moet 'n plan maak dat ek iets kan doen van die huis af wat my ordentlik gaan betaal. En ek het hierdie gedoen sonder my man se blessing, want hy het regtig gedink hierdie is 'n groot scam. En nou dat hy sien die dollars kom in, nou glo hy ook al daarin. En ek het nog nooit in my lewe 'n 900 dollar op een dag gemaak nie. Julle, ek het meer as 'n maand gewerk vir daai tipe geld. Nou kry ek dit in een dag. Ek kan net julle sê hoe dankbaar is ek vir hierdie A-span nie. Nie net het dit my lewe en my besigheid verander nie, maar ek is nader aan die Vader as wat ek nog ooit was, want ek het die Here Jesus die CEO van my besigheid gemaak. En ek weet hy stuur vir my die mammas wat ek moet help. So as jy nog daar sit en wonder of hierdie werk, asseblief kontak jou bemarker wat jou op hierdie A-span gekry het en doen dit. Jy gaan nooit spyt wees nie. Enigste ding waaroor ek spyt is, is dat ek nie baie lank terug al met hierdie begin. Mooi dag vir jou. Baie welkom julle almal. Baie, baie welkom. Ooh, ek is so bly julle is hierso en ek sien ons het 'n vol aand vanaand. Nou, my naam is Renet Whelan en ons bly in Tzaneen in Limpopo provinsie. Hierdie agtergrond wat ek hier agter het, asof ek by die see sit, ek is nie regtig daar nie. Dis net so lekker om die blou water te sien en ek het dit sommer net opgesit vir vanaand, want ons gaan 'n bietjie gesels oor die drome wat ons het. Maar ek bly op 'n stukkie plaas net hier buitekant Tzaneen en dis waarvan af ek hierdie recording maak. Ek is so bly julle is almal hierso vanaand. En ons gaan vanaand gesels oor dollars vir jou familie in 2026. En dis baie, baie opwindend. Jy gaan vanaand baie geniet. Maar voordat ons verder gaan, ons noem onsself die Afrikaanse span en ons bid altyd voor ons begin, want net soos Jenny nou hier gesê het, Jenny het gesê sy het Vader die CEO van haar besigheid gemaak. En vir ons, Ons is almal boere Afrikaanse kinders en sonder Vader voel ons kan ons niks reg kry nie. So kom ons bid net vandag voor ons begin. Ons Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie dat ons kan bymekaar wees vanaand uit Namibië en oral oor Suid-Afrika uit, Vader, en dalk nog ander dele van die wêreld ook. Dankie, Vader, vir digitale bemarking. Dankie vir apps en toerusting wat ons kan gebruik om ons lewens makliker te maak. Vader, ons wil vanaand vir U kom vra, help vir ons, gee vir ons wysheid, gee vir ons insig en laat U wil geskied in elkeen van ons lewens. Vader, en ek bid vir elke persoon wat hier is vanaand, dat U hulle harte sal rustig maak en vir hulle sal wys wat is U plan met hulle lewens. En ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. O, oh, jy's op die regte plek. Julle gaan vanaand interessante goed sien. Kom ons spring weg. So eerstens, Happy New Year, né? Nee? Ons is by die 8ste Januarie. Gister was Kersfees en hierdie jaar is julle seatbelts vasgemaak, want hy gaan baie vinnig, né? Nee? So Happy New Year. Ons is hier in 2026. Nou, julle weet mos hoe is dit? As jy in 'n jaar in is, dan hardloop hy vinnig met jou en ons het almal nuwejaarsvoorneme. Ons het almal planne vir 2026. Maar ek wil nie vir myself en vir julle hê dat ons nog 'n 2026 deurgaan en baie van daai planne realiseer nie. Ek het baie sulke jare agter my, jare van mislukking en baie mislukkings agter my. En dis lekker om te weet dat as jy saam met Vader 'n pad stap, hy het 'n plan vir ons lewens. Al wat ons moet doen, is ons moet net bid en vir hom vra, wat is daai plan, sodat ons al daai mislukkings kan bypass, sodat hy vir ons kan wys, hy lei ons na waters waar rus is. So vir ons gaan dit oor familie, nê? Nee? Want as jou familie sterk is en almal is happy in jou familie, kyk, ons as mammas gaan altyd sê, as die familie happy is, is mamma gelukkig. Maar ons het 'n digitale familie geskep. En wat gebeur het, is ons het sommer toevallig almal mekaar ontmoet aanlyn en ons het 'n klein groepie, 'n klein WhatsApp groepie begin laas jaar in 2024 met 5 mense op. En 5 mense het toe 1300 mense geword. So ons het toe 'n hele digitale familie geword en ons noem onsself die Afrikaanse span. Ons is gewone mense wat 'n nuwe baan wou bou met semi-passiewe inkomste. Nou hoor gou hier, ek het vir julle goeie nuus. Dis hoekom ek die blou water hier agter aangesit het. Ons maak geld terwyl ons vakansie hou. En ek gaan nou vir jou 'n paar voorbeelde wys. Dis amazing. Dis mind-blowing. Nou, wat as jy 'n ekstra R30 000 'n maand kan verdien van jou selfoon af? En dit's 2 ure 'n dag, opgebreek in 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar. Nou, ek wil gou vir jou sê, this is possible, want ons doen dit. En ek gaan nou vir jou wys. So ons het in Desember maand baie groot sukses gehad in ons Afrikaanse A-span, digitale familie. Ons is deel van 'n groter familie wat 58 000 wêreldwyd is. Daar's Spaanse mense, Britse, Engelse mense van Amerika af, oral oor. Ons is net een van die baie Afrikaanse groepies. Daar's 7.500 mense in Suid-Afrika wat hierdie doen. Ons 1300 het net ons eie familietjie begin. En in Desember, dit was vir ons baie spesiaal. Ons het geweldige sukses gehad. Nou, een van die dames in ons familie is Madeleine van der Schuyf. En sy skryf hier, seevakansie. Ons is 3 dae by die see, $200, baie dankbaar. Nou $200 is omtrent so R3200. Hier's Karin Odendaal. Sy is daar van Upington se wêreld af in die klein dorpie met die naam De Ben. Hulle was op dag 3 op vakansie en toe sê sy nog 'n $900, net terwyl ons by die see is, reeds $2200 gemaak. En sy skryf, God is altyd in beheer. Nou dis R36 000, julle. So ek het nou daar gesê, hoe sal dit vir jou voel om R30 000 te maak per maand? Karin het in 3 dae by die see, terwyl sy met vakansie is, R36 000 gemaak. Hier is Karina Johnson, hier van Noordwes se kant af, $1100 vir die dag. Dit was nou 'n great verrassing geweest om 'n 900 en $200 sales te gehad het en dit alles voor 1 uur. Dis R18 300 vir die oggend. En dit was 'n afsluiting van die jaar 2025. Anina van Wyngaard, sy is van Port Elizabeth af. $2000 vir Desember, 33 800 gemaak. En sy sê 'n upgrade op oujaarsaand terwyl ek familie hier gehad het en net om die vuur kon sit en gesels. Hierdie is lewensverandering met sulke transaksies wat inkom wanneer jy dit nie eers verwag nie. Ek sê net elke keer dankie Abba Vader vir hierdie plan wat U vir ons het. Die Here wil nie hê ons moet in armoede leef nie. Hy wil hê ons moet net ons geloof in hom sit en hom vertrou met wat hy vir ons gaan doen. Is dit nie waar nie? Jacqueline Rudder, ek is geseënd. Desember maand afgesluit met R50 000. Dankie Vader, ek het nie baie woorde nie. Al wat ek weet is God is groot. As jy so kyk na almal se posts wat hulle wins share vir die maand van Desember en jy's nog nie daar nie, byt vas. Sy sê kry jou business partner vir 2026. Vertrou op hom, doen jou deel, daag op elke dag en doen jou training. Amazing. Gina Breitenbach, Desember afgesluit met 55 000. En sy sê dit het nie deur geluk gekom nie, dit het gekom deur 'n vaardigheid te leer, aksie te neem en toe te wy aan 'n aanlyn besigheid wat regtig werk. So R30 000 'n maand is absoluut haalbaar. Marushka Kotse, sy sê die Here het my so geseën die laaste 2 maande, ek was stuck vir 'n lang ruk, toe begin ek anders optree en die besigheid en myself net oorhandig aan die Here. November maand geëindig op 3000 dollar. Desember 2400 of 4200 dollar, 69 000. Ek is so dankbaar. Ramona Els. Van laas maand het ek my maand met 5000 meer gemaak. November het ek gesê ek wil my maand eindig met 50 000 en ek het 54 360, as ek nou reg kan onthou, geëindig. In Desember wou ek 60 000 maak en ek het 67 geëindig. Alle eer aan Abba Vader. Dankie Jesus vir 'n amazing Desember 2025. Gerna Rousseau. En Gerna, sy sê sy het haar maand afgesluit met 4600 dollar se verkope, dis 77 000. Dankie Abba Vader. Julle, dis amazing. En ons het vir Karina Johnson met R132 000 vir Desember. Sy sê ek kan my oë nog steeds nie glo nie. Wat 'n amazing Desember maand om dollars te kon verdien terwyl ek met vakansie was en nog op my en my man se witbrood. Sy's met honeymoon gewees. So dis 29 gesinne se lewens wat ek kon help verander. Dankie Abba Vader vir hierdie geleentheid. So julle, dis amazing. Marika Ellis, sy sê my eerste 6 syfer maand, R106 000 in een maand. Nou julle, daar's dokters en veeartse en geleerde mense wat sulke geld maak en ons is net gewone mense. Net absoluut gewone mense wat begin met zero vaardighede en zero kennis van die aanlyn wêreld, baie van ons, en binne 'n kwessie van tyd leer ons 'n splinternuwe vaardigheid aan en dan kry ons dit reg om soos Marike Ellis 'n 100 000 rand te verdien in een maand of 50 000 of 30 000. So, wat gebeur in ons tyd waar ons nou is en hoe het ons hier beland? Te veel druk op families. Ek weet nie of julle dit ook beleef nie. Net eenvoudig te veel druk op families. Wat gebeur? Die kinders ly daaronder. Die kinders kry swaar en ons kan nie so aangaan nie. So almal van ons wat hier is, het besluit dis tot hier toe en dis nie verder nie. Ons gaan aksie neem en ons gaan iets doen daaromtrent. En dit was so die moeite werd vir baie van ons. En dis ons doelwit vir 2026. Ons werk saam met 'n doelwit vir meer vrede, meer vreugde en vooruitgang in 2026. Dis ons absolute doelwit met passiewe inkomste, nê? Nee? So hierdie is 'n semi-passiewe inkomste. Jy gaan nie niks doen nie, maar jy gaan baie min actually doen. En dit gaan jou 2 ure 'n dag vat opgebreek, soos ek gesê het vroeër, 'n 15 minute hier en 'n 10 minute daar en 'n 20 minute daar. So ek wil, voordat ek verder gaan, wil ek julle baie graag voorstel aan 'n baie spesiale lid van ons familie. En sy is hier van Limpopo provinsie af. Sy bly in Louis Trichardt en sy's 'n mamma, 'n kranige vrou, 'n raakvat vrou met baie talente en kyk net hierso hoe sy daar geskryf "Leaving 2025", reg vir 2026. En ek wil julle graag voorstel aan Jacqueline Rudder. Ons noem haar sommer Jackie. Jackie, is jy hierso? Ek nou net. Hallo, hallo, kan julle my hoor? Jy, ek kan jou duidelik hoor. Ag, ek is so bly. Hoe gaan dit met jou? Goed, dankie. En met julle? Ag, dit is so lekker om jou hier te hê vanaand. Ek sien so uit daarna. Dis 'n groot, groot voorreg. Baie, baie dankie dat julle my gevra het om hier te wees. Jacqueline, vertel vir ons net eers 'n bietjie, nê, want vir al die mense wat nou hier vanaand is en nuuskierig is oor hierdie Legacy Builder program, vertel vir ons, wie's jy? Wat doen jy? Wat is jou storie? Okay. Alright, so my naam is Jackie. Ek is 'n mamma, ek is getroud en soos Renet gesê het, ek bly in Limpopo provinsie, Louis Trichardt. Maar kom ek gaan net 'n bietjie terug na 2023 toe. So 2023 het ek voltyds gewerk. Ek was in 'n finansiële posisie gewees en ja, die lewe het gedruk en 'n mens se salaris was net nie meer genoeg nie. So met die gevolg is jy het begin kredietkaarte gebruik en die een kredietkaart gebruik om die volgende een te betaal en so gaan ons aan. En so ek het myself op 'n punt gekom wat ek net nie meer kon nie, wat ek net moeg was om die een kredietkaart te betaal, geld te trek en dan maar weer die weet om weer net te moet gebruik om die volgende een te betaal. So het ek aanlyn gegaan en ek het gesoek vir maniere om geld te maak. So eerste ding wat ek op soek was na, was definitief iets wat nie nog meer tyd van my af gaan wegvat nie. So as jy enige iemand hier op is vanaand wat nou al side hustles probeer het, daar's 'n paar daar buite. Maar dit is time consuming, dit drein 'n mens en dit put 'n mens uit, want jy's die hele tyd besig en om die cherry op die koek te sit, die geldjies wat jy maak is nie genoeg nie. En as jy nou iemand was soos wat ek was, as ek die produkte verkoop het, moes ek dit eers gebruik het. So ek het nogal baie geld spandeer op die produkte, want ek het net gevoel ek kan nie iets verkoop as ek nie weet wat daar aangaan nie. Maar in elk geval en so toe het ek afgekom op die Legacy Builder program. Maar ek was baie skepties geweest. Dit het my letterlik 4 maande gevat voordat ek die ja gegee het. So ek het ingespring en ek het begin met my digitale bemarking. En soos wat dit met enige iemand daar buite gaan, dis 'n nuwe skill wat 'n mens leer. En jy kry maar jou ups en downs. Ek meen, dit is soos enige besigheid daar buite. En toe in Oktober 2025, toe het ek vir my 'n business partner gekry en dit was die beste besluit wat ek nog ooit in my lewe gedoen het. So my business partner se naam is Abba Vader. So ek het So ek het hom toe nou bygekry en van daar af toe is dit asof die sluise net oop gaan. So ja, en ek het Oktober, ag nee, November en Desember het ek rekord maande gehad. En ja, dit is net as gevolg van 'n plan wat werk. Hierdie plan werk en die stelsel werk. Die stelsel werk en die plan werk. Jy moet net jou deel doen. So, dis my storie. Ja, dis amazing. Ek love daai gedeelte wat jy sê jy het jou partner gekry. Oh, wow. Oh, wow. Wat 'n powerful storie. En ek dink daar's baie mense wat na jou storie luister en vanaand dalk op daai plek is waar jy was, van in die kredietkaart in, benoud. Jy weet hier kom groot moeilikheid, want jy het daai kredietkaart nou gemax en jy weet nie wat gaan jy doen nie. Jy slaap nie in die nag nie. Ek was ook daar. Weet jy wat, Renet, dit is actually scary, nê, want ek gaan vir jou sê, ek het soos ene gehad by elke bank, hoor, by elke bank. So en ek is seker daar's mense wat aan die ander kant sit wat presies dieselfde is en dan dink jy jy gaan neem 'n lening uit, want die lening gaan nou hierdie ouetjie klaar betaal en op die uiteinde van die dag is dit net 'n vicious circle. En die enigste tydperk wanneer 'n mens daar uitkom, is wanneer jy aksie vat. So ja, ek wil maar net vir jou sê aan die ander kant daar waar julle sit vanaand, as daar van julle is wat nog op die fence sit, take action, want niks gaan verander as jy nie gaan action vat nie. Oh, jo. Jackie, en vertel net gou 'n bietjie vir ons jou Desember. Jy het baie geld gemaak in Desember. Yes. Hoe voel dit? Vertel net eers gou-gou. Ek weet nie van jou nie, maar ek het nooit in my lewe, ek is nou 51, ek het nooit sulke paychecks verdien nie. Maar ek het nog toe ek begin het, my salaris was tussen 15, ek stalleer perde, so my salaris was tussen 15 en R20 000 'n maand. 20 000 was vir my baie, né? Nee? Dan was ek lucky. Ja, dis ongelooflik, maar nou moet ek vir jou sê, nê, weet jy wat, en ja, die tyd is te kort. Ek het eintlik 'n groot getuienis, maar in elk geval, so wat gebeur het is met die geld wat ek het, nê, dit is asof Dit kom net wanneer dit nodig is op die tyd. Soos ons almal weet, ek weet nie van julle nie, maar ek het 'n dogter, gelukkig sy het nou net klaar geswat, maar nou het ek 'n seun wat begin swat. So daar's verskriklik baie uitgawes. Ek het gegaan, soos ek moes beddegoed gaan koop, want hy gaan koshuis toe, so ek moes beddegoed koop, ek moes klere koop. Daar's soveel uitgawes en dit is baie anders as die vorige jaar, want laas jaar was hy graad 12 en dit was dieselfde, hy was ook in die koshuis. So mense het altyd 'n klomp uitgawes. So jy's die goed sit hier in jou keel, want jy weet nie wat gaan jy doen nie. En dit was vir my so lekker, want ek het actually gister 'n Mr Price ingestap en ek kon alles gaan koop wat hy nodig het en ek kon dit betaal. Verstaan? So dis net daai gevoel van vrede wat jy weet jy kan dit doen. Ek gaan hom volgende week Pretoria toe vat en ek weet ek kan dit bekostig. So dit is net daai gerusstellende gevoel wat dit jou gee. Dit gee jou net bietjie 'n vryheid. Ja. En Jackie, ook die lekker van om nie te hoef wag tot maandeinde nie, né? Nee? Yes, natuurlik. Ek meen, dis die 8ste, ja. Ja, want as daar vandag 'n sale is op jou website, is daai geld vandag in jou eie rekening. Dis amazing. Ja, dis amazing. Oh, wow. Ja. Wow. Is jy opgewonde oor 2026? Yes, ek is baie opgewonde. Kyk, 2026 is my jaar. Hierdie is my jaar. En jy het 'n sterk business partner wat vir jou gaan lei, so jy gaan baie goed doen. Ja, natuurlik, natuurlik. Daar's nie 'n twyfel nie. Oh, wow. Yes. Jackie, ek wil net ietsie gou sê hierso voor almal. Jou inhoud wat jy skep op TikTok, Facebook en Instagram is next level. Ag, baie dankie. Dis next level. Vir die almal wat al vir Jackie gesien het, julle moet vir haar kyk. Jou inhoud is uitstekend. Ek love dit om vir jou te kyk as jy bemarking doen. Baie dankie. Dis ook wonderlik om te dink dat ou nie hoef te gaan en kliënte soek nie. Baie mense dink jy moet nou kliënte gaan soek. Ons hoef nie. Hulle kom almal na jou toe. Ja, dis wat wonderlik is en dis net skills wat jy actually hier binnekant leer, nê? So ja, hierdie program leer jou regtig alles wat jy nodig het om attraction marketing te doen en jou bemarking reg te doen. So dis fenomenaal. Ja, dit is. Yes. Okay, Jackie, ek het 'n vraag nou vir jou. Al die mense wat vanaand na hierdie kyk en wat nou vandag is daar waar jy was, die kredietkaart is gemax. Daar's rekeninge wat agterstallig is. Hulle weet nie hoe gaan hulle daai kind deur universiteit kry nie en daar's nog 'n klomp ander probleme ook en daar is nie baie geld in die bank nie, nê? Nee? Jy weet nou presies hoe voel hulle en jy was daar en nou is jy hier. Wat 'n stukkie raad wil jy vir hulle gee? Die grootste ding wat ek dink net is, as soos wat jy nou hier sit en kyk, glo ek jy moet gaan bid en praat met die Vader. Dis die heel eerste ding en hoor of dit iets is wat vir jou op jou pad gestuur moet word en of dit iets is wat jy moet doen. Want as jy dit gaan doen, dan gaan daar vir jou idees in jou kop opkom om geld bymekaar te maak om hierdie te kan begin. Want as jy enigstens in die posisie was wat ek was, het jy al jou skuld gemax. Al wat 'n kredietkaart is, jy het persoonlike lenings en die geneek is jy gaan dan nêrens weer kan geld kry nie, want jou kredietrekord is nie goed nie. So daai is nie. So daar sal maniere vir jou opspring wat jy geld bymekaar sal maak om hierdie te kan begin. As dit iets is wat jy moet begin, dan vat die stap. Take action. Moenie bang wees nie. Ons almal het op nul begin. Ons almal het met zero begin. Zero skills, zero confidence, zero followers. Kyk, ons het almal op nul begin. Maar die wonderlike ding is jy leer. Toe ek begin het, was ek glad nie confidence, ek het glad nie confidence gehad nie, maar jy groei soos wat jy aangaan. So dit is maar my raad wat ek vir mense het. Moenie wag nie, spring net in. Oh, baie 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 dankie, Jackie. Dankie. Groot plesier. Jy's 'n reuse inspirasie in ons Afrikaanse klaskamer. Julle is vir my ook 'n inspirasie. Ek love it. Ek love it. So ja, mense moet ook definitief. Ek het nou die dag iemand laat join op die A-span en sy het gister actually vir my 'n boodskap teruggesê. Sy sê my Jackie, dis die beste ding wat nog ooit met my gebeur het. So yes. Kry die mense in die A-span, want die training en Renette, hulle is regtig ongelooflik. Die hart van die community is op die regte plek. So ja. Baie baie dankie, Jackie. Dankie, dankie, dankie. En ons watch jou nou in hierdie journey waar jy nou is. Dis exciting. Baie dankie, julle, ek waardeer. Dankie vir die nooi, Renet, hoor, jy's 'n dierbare mens. Dankie, Jackie. Alright. Okay. Bye. Wow, julle, is dit nie amazing nie? En as ek so luister na Jackie se storie, dis waar baie van ons vandag is. So wat as jy 'n ekstra R30 000 per maand kan verdien? Is dit moontlik? Ja, dit is. En daar's duisende families in Suid-Afrika wat nie met vakansie kon gaan hierdie Desember nie. Daar's baie goed wat ons nie kan bekostig nie. Maar julle salarisse bly dieselfde, lewenskoste bly op en op en op gaan en die meeste mense werk vir 'n 8 tot 10 ure per dag salaris van 15 tot R20 000 'n maand, nê? Vasgevang in werksomstandighede. Almal van ons, of ek wil amper sê die meeste van ons in hierdie groep, was in daai situasie van jy werk al klaar en jy werk hard, maar daar's nie genoeg nie en jy het altyd 'n tekort en jy moet nee sê vir jou kinders. Nou het ons geskuif en ons maak geld terwyl ons vakansie hou, omdat ons baie goed nou kan bekostig wat ons voorheen nie kon bekostig nie. Ons wil meer hê vir ons families. Ons is nie tevrede met dit wat die kaarte wat op die tafel lê nie. Partykeer moet 'n ou net opstaan en geloof. So, hoe bekostig jy 'n vakansie met 'n gewone salaris? Hoe bekostig jy om 'n kind universiteit toe te stuur, soos Jackie nou gesê het, met 'n gewone salaris? En dit is waarvoor ons almal moeg was op 'n stadium. Hoe verander jy jou storie? Hoe skuif jy van moedeloos tot by oorwinning? Nou, in ons klaskamer is hier nog 'n vroutjie, Madeleine van der Schyff. En julle, Madeleine het vir 'n paar van ons in trane gehad in Desember, want sy het vir ons 'n video gemaak en ek het hom op die groep gesit waar sy hierdie storie vertel het. Daar's Madeleine en haar man en haar kinders en hulle kon in Desember vir die eerste keer in 3 jaar kon sy en haar man die kinders see toe vat. En hulle het hierdie oulike video gemaak met die kinders op die backseat. Hulle het vir die kinders gesê hulle gaan Tzaneen toe. Meantime is hulle al die pad op pad see toe en die volgende oomblik sê hulle vir die kinders, kyk hier buitekant, nê? Nee? En hierdie klein seentjie van hulle sê, dis die see. En so het hulle die kinders verras. Ek was in trane, want Madeleine is 'n kleuterskoolonderwyseres en vir die eerste keer in 3 jaar met haar Legacy Builder dollar inkomste kon sy vir haar man sê, kom ons gaan see toe. So dis so spesiaal. Nou as jy R30 000 'n maand ekstra kan maak oor 12 maande, gaan jy sit by R360 000 ekstra vir die jaar. Sal dit vir jou genoeg wees om die kinders te kan see toe vat in Desember? Sal jy dit kan doen? En dis die droom wat ons vanaand in jou wil wakker maak. Droom weer 'n keer. Droom weer oor al daai goed wat ons vergeet het, want as 'n mens daar is op daai plek, soos Jackie sê, jou kredietkaart is gemax, alles is gemax, jy kou jou naels, jy slaap nie in die nag nie, dan droom jy nie meer nie. Jy kan dit nie bekostig om te droom nie. Maar droom vanaand. Vanaand is die aand, julle, droom weer 'n bietjie saam met ons. Julle, gou 'n ding vertel, ek droom daaroor. Ek wil baie graag my familie een of ander tyd, dit hoef nie hierdie jaar te wees nie, dit kan volgende jaar ook wees, maar ek gaan een of ander tyd my familie Mauritius toe vat. Dis net 'n droom. I'm going to do it and I'm going to pay for it met my Legacy Builder geld. So droom saam met ons vanaand. Wat is daai droom wat in jou hart is? En as jy 'n ekstra R30 000 kan verdien in dollar, dan kan ons weer droom. En onthou, die dollar is sterk. Hierdie is nou 'n ou ene wat ek hier op het. Hy was nou die dag R17.12. Ek dink hy was vandag, ek praat onder korreksie, R16 iets gewees, maar hy fluktueer elke dag, maar dit maak nie saak nie. Hy is baie sterker as die rand. En dis wat lekker is. Jy gaan meeste van die tyd jou selfoon gebruik. Meeste van die tyd jou selfoon. Jy gaan dan en wanneer rekenaar gebruik en jy het wifi nodig. Dis al wat jy nodig het. So dis hoekom ons kan vakansie hou en geld maak in dieselfde asem, want jy het net meeste van die tyd jou selfoon nodig. Nou hoor gou-gou hierso. Hier is 'n skokkende ding. Jy het net 2 kliënte nodig in die wye wêreld daar buitekant om 30 000 te verdien. Want $1800, as jy 2 kliënte kry wat elkeen by jou 'n $900 produk koop, het jy $1800 gemaak, dis R30 000. Jy kan daai geld maak met net 2 kliënte. Jy gaan nie kliënte soek nie. Moenie bekommerd wees nie. Die eerste keer toe ek hoor digitale bemarking, toe dink ek, oh no, oh no, ek hou nie van bemarking nie, ek hou nie van sales nie, I'm not going to do this. Maar toe ek hoor dat ek hoef nie kliënte te soek nie, toe is ek al klaar 'n bietjie kalmer. Jy gaan niemand eers kontak nie. So jy gaan glad nie dit hoef te doen nie. Jy gaan leer om kliënte na jou toe te trek en jy gaan 'n wêreldmark hê, want onthou, die internet is massief. Daar's op die oomblik, as jy kan kies of jy Afrikaanse of Engelse bemarking wil doen. En daar's op die oomblik 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. So die wêreld is jou speelveld. Waar is almal se fokus vandag? Op hulle selfone. Dis waar almal gaan sit in 'n restaurant, dan kyk jy wat gebeur. Almal se fokus is op hulle selfone en jou kliënte wag vir jou. Hulle is klaar op hulle selfone, hulle sit net en wag vir jou om op te daag in die online space. Dis al wat jy moet doen. So jy gaan gratis apps gebruik wat jy klaar op jou selfoon het om bemarking te doen. TikTok, Facebook en Instagram. Almal het dit en as jy dit nie het nie, kan jy dit gou-gou Google op Play Store download. Ek het, toe ek begin het, glad nie eers 'n TikTok account gehad nie. Ek het nie eers mooi geweet wat is TikTok nie. Maar ek het geleer en dit is in 15 minute hier, 20 minute daar, gaan jy daai drie apps gebruik wat klaar op jou foon is om bemarking te doen. En jy kan dit doen van enige plek af. Dis hoekom ons kan werk net waar ons wil. So jy kan in 'n 8 tot 5 kantoor sit en van 8 tot 5 werk en gou-gou teetyd, jou selfoon uithaal en 'n bietjie werk, lunchtime gou-gou jou selfoon uithaal en weer 'n bietjie werk. Jou selfoon gaan jou nuwe kantoor word, want jy het 'n outomatiese stelsel wat vir jou werk 24/7. 2 ure per dag opgebreek in sessies van 10 tot 20 minute. Ons het vir Laurens Fritz hierso in ons familie. Hy werk van 'n bousite af. Dis te oulik. Jy sien hoe werk pakkie manne bakstene daar agter en nou Laurens maak gou 'n videoetjie. So as jy met net 4 kliënte in jou besigheid R60 000 per maand kan verdien, sal jy dit graag wil doen? Wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap gaan leer om 'n $100 of $300 of $600 of $900 te verdien met een transaksie? Weereens, jy het geen ondervinding nodig nie. Dit gaan jou eie besigheid wees, hierdie, en ek gaan nou vir jou wys hoekom. Jy kry 'n plan en jy volg dit stap vir stap elke dag, want dit werk vir 7, eintlik 58. Ons groei so vinnig. Hierdie presentation is nou verkeerd, want ons is nou 58 000 wêreldwyd in ons klaskamer. Ons kan mekaar sien wat hierdie doen. So hoe dit werk, jy kry jou eie aanlyn winkel. Soos 'n aanlyn winkel in die vorm van 'n website. En dis hoekom ek sê jou stelsel werk vir jou 24/7. Jou website is 24/7 aan. Jou outomatiese stelsel hardloop vir jou in die agtergrond en jy gaan net 2 ure 'n dag opdaag. Nou kom ek gou iets verduidelik. As jy 'n $900 produk kan verkoop, want hierdie is 'n internasionale produk wat reg oor die wêreld beskikbaar is en hy het 'n dollar price tag op omdat hy reg oor die wêreld verkoop. So as jy 'n $900 produk het en sê nou maar net vandag in jou online shop op jou website verkoop jy 3 $900 produkte wat mense op jou website gaan koop. Raai wat gebeur? Jy het vandag $2700 gemaak in profijt. Julle, dis R45 000. Dis verskriklik baie geld met 3 transaksies, met 3 kliënte. Nou dit is wat met ons gewone Afrikaanse boeremense gebeur. En ek is 'n ou perde tannie wat, ek noem myself nog steeds 'n tech dummy. Ek moet nog kort kort vir 'n tegnikus vra, hoor jy, help my sou met hierdie. Maar ek kry dit reg, want ek het geleer en dit is eintlik so maklik. Jou selfoon is jou kantoor. Jy het 3 produkte verkoop vandag, jou outomatiese stelsel werk vir jou en jy het R45 000 gemaak. Nou, dis wat ons doen baie keer in 'n maand se tyd of selfs in een dag se tyd. Wat is jou uitgawe? Jy gebruik hierdie stelsel gratis. Jy gaan een keer opstelkostes hê en ek gaan nou vir jou wys hoe dit werk, maar jy gaan hierdie stelsel mahala gebruik. So as jy $2700 maak vir die maand van Januarie, as jy R45 000 maak vir die maand van Januarie, hier kom die goeie nuus, jy hou al daai geld. Jy deel dit met niemand nie. Dis jou geld. Right? Ek weet julle gaan vra, moet ek belasting betaal hierop? Dit is belasbaar. Maar wat jy gaan doen is, jy gaan jou eie belasting kan doen. Daar's 'n workshop in ons klaskamer wat Jackie nogals vir ons nou die dag geadverteer het. So ons gaan met Jackie praat daaroor. En jy kan ook 'n boekhouer vir jouself kry. As jy met jou boekhouer gaan gesels, gaan hulle vir jou presies wys hoe om dit te doen. Hulle sal weet en jy gaan uitgawes aftrek daar af. En jy gaan dit aftrek van jou inkomste af en jy gaan dit so bewerkstellig dat jy jou belasting mooi uitbalanseer en maksimum uitgawes insit op die regte manier en minimum inkomste, maksimum uitgawes en minimum belasting betaal aan die einde van die dag. So daai gaan jy met 'n slim plan werk. Maar die feit is, jy het nie soos in 'n tradisionele besigheid uitgawes nie. So terwyl ander mense 'n maand lank werk vir 15 tot 20 000 rand 'n maand soos ek in die ou tyd, kan jy nou 45 000 rand maklik maak met net 3 kliënte. Nou ons bemark 4 produkte, 'n 100 dollar produk, 'n 300 dollar produk, 'n 600 en 'n 900 dollar produk. 'n 100 dollar is 'n klare 1700 rand omtrent in een dag, hang af waar die dollar is. Vandag is dit 1600 en something. 'n 300 dollar produk is omtrent 5000, 'n 600 produk 10 000, 'n 900 is 15 000. En as jy een so sale het vir die dag, is dit wat jy maak in een dag. Julle, dit klink onregverdig, want as jy nou gesweet het vir so 'n bedrag vir 'n maand lank en jy kan dit nou maak in een dag, dan klink dit onregverdig. So jy het jou eie aanlyn winkel. Dis hoekom jy van enige plek af kan werk, nê? Nee? Dis jou eie besigheid. Jy werk nie vir iemand anders nie, jy werk nie vir 'n maatskappy nie. Jy koppel jou eie bankrekening met jou website, met jou online shop en jy betaal jouself. Jy's in beheer. Dis nie 'n maatskappy wat vir jou gaan betaal nie. So niemand kan jou scam nie, niemand kan verdwyn met jou geld nie. Want as 'n kliënt vandag by jou koop, koop hulle op jou website, by jou besigheid, dit gaan in jou bankrekening in. Hoekom is hierdie anders? Jy hou 'n 100% profijt, ons love it, met master resale rights. Master resale rights, ek gaan nou-nou vir jou 'n bietjie meer verduidelik. Jy jaag nie kliënte, vriende of familie nie. Jy gaan attraction marketing doen wat jy mense na jou toe gaan aantrek. So die hele wêreld is jou speelveld. Daar's 20 miljoen mense aan wie jy kan bemark. Hulle sal na jou toe kom. Jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie en daar's jou transaksies in een dag. Ek love die feit. Julle, toe ek begin het, was ek so benoud. Ek is nie iemand wat lief is om voor 'n rekenaar te sit nie. Ek stalleer perde, so ek is altyd buitekant. Ek voel ongemaklik as jy vir my voor 'n rekenaar inskakel. En hier gaan jy leer. Jy hoef nie vaardigheid te hê nie. Ons het vir Saartjie Bester wat nou die dag ingeskryf het. Saartjie is 75 jaar oud en Saartjie het al klaar haar eerste sale gehad. Is dit nie amazing nie? Absolutely amazing. En sy's oulik, sy's met haar laptop aan die gang, hoor. Dis te koslik. En in ons klaskamer het ons baie pensionarisse wat hierdie saam met ons doen. So jy leer om 5 stappe te volg elke dag wat jou net 2 ure gaan vat. En as jy daai 5 stappe effektief gaan volg, gaan jy dit regkry. Jy werk waar jy wil en rondom jou familie. Jy kan besluit hoe gaan jou skedule lyk. So Michelle O'Neil het hierdie program geskep en sy wou families help om vry te kom van finansiële stres. Want finansiële stres is soos kanker wat aan jou kan eet. Julle weet waarvan ek praat. Michelle het die Legacy Builder program geskep met hierdie droom in haar hart om vir normale mense 'n metode te gee om te kan geld maak van enige plek af. Nou Master Resale Rights beteken Michelle het hierdie produk geskep en dis soos 'n done for you digital business. Toe sy hom klaar geskep het, het sy besluit sy gaan hom oopmaak vir die wêreld. Sy gee vir ons herverkoopregte. Dit beteken jy koop hom een keer en jy kan hom verkoop soveel keer soos wat jy wil. En ek gaan nou vir jou wys wat is alles ingesluit. Dis amper soos, kom ons vat gou die iPhone. Apple het die iPhone gecreate. Vodacom verkoop die iPhone en Vodacom kry kommissie op die iPhone. So jy gaan dieselfde doen. Jy gaan 'n produk verkoop wat jy nie geskep het nie. Maar die verskil is net jy gaan nie 20% kommissie of 30% of 50% kommissie kry nie. Michelle gee vir jou 'n 100% en dit is mind-blowing. Die eerste keer toe ek kyk na die program, toe dink ek, wat is die catch? Hier moet 'n catch wees. Want hoekom gee sy nou vir my 'n 100% profijt? En nou is ek in my tweede jaar en ek geniet elke oomblik daarvan. So jy het 4 produkte wat jy gaan bemark. 'n 100 dollar, 'n 300, 'n 600 en 'n 900. Ek gaan nou vir jou wys hoe lyk hulle. Wat het jy nodig om jou eie online shop te begin? Kom ons kyk gou-gou daarna. Jy het 'n website nodig en jy het 'n outomatiese stelsel nodig met payment gateways wat product delivery vir jou kan doen as jy die outomatiese opsie vat en jou databasis vir jou kan bou van al die kliënte wat op jou online shop, op jou website gaan kyk, wat jou gaan besoek, en jou stelsel gaan vir hulle e-mail stuur van jou af. So hy gaan van die heavy lifting, van die werk vir jou doen. Jy hoef dit nie te doen nie. Dis hoekom ons daai net 15 minute, 20 minute hier en daar werk en probeer om daai 2 ure werksdag te hou. Want jou stelsel gaan baie van dit vir jou doen. So hier's die ding. Ek het nie geweet hoe nie. Omdat ek nou die perdetannie is en almal van ons wat hier inkom, meeste van ons is hier want ons weet nie hoe om 'n webwerf te bou nie. Ons weet nie hoe om 'n outomatiese stelsel te skep nie. En nou kry ons dit, dis klaar vir ons gedoen. So Michelle, die produk wat Michelle geskep het, bestaan uit 'n webwerf, 'n outomatiese stelsel, 'n e-learning program en met 'n blueprint besigheidsplan daarin ingesetel wat werk vir ons almal. Jy gaan dit leer en dan lewenslange ondersteuning, lewenslank. En daai ondersteuning is letterlik binne in die klaskamer, kan jy elke dag ingaan, jy kan elke dag iets nuuts gaan leer. So dit is die produk wat Michelle geskep het met die verskillende komponente. Nou, jy kry 'n besigheidsplan. Weet as jy 'n besigheid begin, iets wat nogal stresvol is dat jy vir jouself 'n besigheidsplan moet formuleer. As jy 'n splinternuwe besigheid begin. En dan moet jy hoop en bid dat daai besigheidsstrategie en jou bemarkingsstrategie, jy moet hoop en bid hy gaan werk. Want dit gaan vir jou in die eerste 6 maande van daai nuwe besigheid trial and error wees. Hier het jy nie dit nie. Jy kry 'n besigheidsplan wat ander mense al klaar miljonêers gemaak het. Dit werk. Jy hoef nie weer, you don't have to go and reinvent the wheel. Dit is klaar vir jou gedoen. So dis deel van die 5 stappe wat jy volg elke dag. Hierdie e-learning program gaan vir jou stap vir stap leer. Nou julle, toe ek die program gekoop het in September 2024, daai nag het ek niks geslaap nie. Ek lê hier langs François, my man, en ek rol rond en hy sê vir my, "Wat is fout met jou?" En ek sê, "Ek weet nie wat het ek nou gedoen nie. Ek voel bang." Ek was so op my senuwees. Ek het gesien dit werk vir ander mense, maar my vrees was, gaan dit vir my werk? Gaan ek dit regkry? Want ek is nie 'n tegniese persoon nie. Maar die opleiding is so oulik dat dis regtig vir dommies soos ek geskryf. Nou is ek al soveel verder en ek kry dit reg. So daai e-learning program is ingesluit in jou stelsel, dis ingesluit in jou Legacy Builder program in jou stelsel. So jy het 'n klaargemaakte digitale winkel julle. Alles is klaar. Jy koppel jou PayPal en jou bankrekening met jou webwerf en wanneer jou kliënt betaal, is daai 100% profijt in jou rekening. Nou PayPal, vir die van julle wat dit nie ken nie, is 'n internasionale betaalsisteem, sodat as iemand by jou koop van Amerika af, ek het al sulke sales gehad, of van Nieu-Seeland af, dan gaan hulle op jou webwerf klik en hulle kan vir jou betaal met PayPal op jou webwerf. Ek gaan jou nou wys hoe lyk dit. So ons noem hierdie 'n done for you digital business. Jou payment gateways is daar, jou bankrekening is gekoppel met jou besigheid. Dit is of met jou webwerf, dis 'n klaar opgestelde besigheid. Nou hier is 'n PayPal transaksie van my. So hier is byvoorbeeld nou 'n $900 transaksie gewees. Hier is 'n ou ene, dit was al laas jaar. $900 het $854 geword, want PayPal vat 'n 4% transaksie fooi, maar dis oukei. Ek is happy. Ek het die voorreg om hulle te gebruik. Onder, heel onder het ek 'n $300 transaksie gehad wat toe nou $290 geword het. So hoe kry jy daai dollars in jou bankrekening? Dis maklik. Jy skuif dit met FNB se app. Jy gaan op FNB se app en jy gaan klik op PayPal en jy transfer dit net eenvoudig van daar af in jou bankrekening in en dit gaan in jou bankrekening verskyn in rand binne 48 uur. Dis so maklik soos dit. Want jou PayPal en jou FNB, hulle is partners, so die twee gaan gekoppel wees. Dis so maklik soos dit, julle. Monkey see, monkey do. Ons het 16 en 17-jariges wat hierdie reg kry en dan het ons 75-jariges wat hierdie reg kry. Jy gaan dit ook reg kry. So kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie. Want wat is 'n piramideskema? Dit is 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal en jy het gewoonlik die hoogste vlak heel bo en soos wat jy nou mense werf, kry elkeen 'n stukkie kommissie op mekaar. En in daai hele stelsel, ons noem dit mos nou 'n piramideskema, die maatskappy gaan daai kommissie betaal, gewoonlik is dit weekliks of maandeliks. Hier is nie 'n maatskappy wat vir jou kommissie uitbetaal nie. Dis jou eie besigheid. Jy's amper soos Takealot. Jy het jou eie online shop, jou eie webwerf wat op die internet vir jou hardloop. Jy is in beheer. So, jou outomatiese stel, alles is klaar opgestel. Hierdie hele besigheid is klaar vir jou gedoen. Al wat jy gaan doen is, jy gaan inplug en jy gaan play. Jy gaan dit personalize. Jy gaan net jou bankrekening koppel, jou foto insit, 'n stukkie oor jouself skryf en raai wat? Jy het website setup training wat vir jou presies gaan wys hoe om dit te doen. En as jy sukkel daarmee, dan is daar baie tegnikuste in ons Afrikaanse klaskamer oral oor wat vir jou gaan help om hierdie te doen teen 'n klein fooitjie. As 'n kliënt by jou koop, wat kan daai kliënt doen met hierdie besigheid? Of wat kan jy doen met hierdie besigheid wanneer jy hierdie besigheid vir jouself gekoop het? Eerstens gaan jy vaardighede aanleer. Jy gaan leer om ander besigheid ook te promote. Jy kan 'n restaurant se bemarking vir hulle gaan doen. Jy kan 'n sekuriteitsmaatskappy se bemarking, jy kan ander produkte gaan bemark. Jy gaan die vaardigheid aanleer om in die online space bemarking te doen, want bemarking het verander. Dis nie meer dieselfde as 5 jaar terug nie. Jy gaan ook leer om nuwe besigheid te skep. In hierdie program gaan jy ook leer om jou eie produkte te skep as jy wil, waar jy vir jou ekstra inkomste strome gaan skep. So jy hoef nie vas te haak by vier inkomste strome nie. Daar's van die bemarkers wat 10 en 12 inkomste strome het. Of jy kan maak soos baie bemarkers, herverkoop net eenvoudig hierdie besigheid oor en oor met hulle master resale rights, want dit is wat mense nodig het. So, dis fun om dit te doen, julle. Julle gou sê, ek het nou nie gedink dat ek nou op my 51 hierdie gaan doen nie. Ek meen, dis die laaste ding wat ek gedink het en ek geniet elke oomblik daarvan, want dit is lekker. Eerstens ontmoet ek die oulikste mense oral oor. Ja, daar is dan hier en daar so ou een suur enetjie wat deurkom. Maar ou, jy gesels net 'n bietjie en jy lag vir hulle en dan lag hulle nou-nou weer saam met jou. Mense is mos maar mense, maar oor die algemeen het jy mense wat jou kontak. Onthou, jy soek hulle nie, hulle kom na jou toe. En weet julle hoe oulik is dit? Want dit word jou vriende. Jy kuier saam met hulle. Jy word so lief vir hulle. Daar's van hulle, ek het kliënte wat by my gekoop het al meer as 'n jaar terug. Vandag is hulle my maatjies en ons gesels met mekaar op 'n weeklikse basis. So jy word regtig deel van 'n familie. Kom ons kyk gou-gou wat is ingesluit in jou besigheid. Jy het 'n e-learning program wat vir jou gaan leer. Jy het jou website wat klaar is. Jy het jou automated system wat jy gaan inplug. Jy het jou produkte. Jy kan kies watter produkte jy wil herverkoop en jy het lewenslange gemeenskapsondersteuning. Wat as jy R60 000 'n maand wins kan maak met geen uitgawes nie? Oor 12 maande gaan dit R720 000 se wins wees met 'n besigheid wat jou een keer 17,5 omtrent gaan kos. Dis 'n plus minus syfer daai, want die dollar fluktueer. Nou met die Legacy Builder program kan jy dit doen. Wat kry jy ingesluit in die Legacy Builder program? Dis die favourite wat almal wil hê. Almal wil uitkom by hierdie ene, want dis die lekker inkomste stroom ene. Jy het vier inkomste strome met hom. 4. Want jy het al vier programme, jy het die 900, die 600, die 300 en die 100 wat jy hier kan herverkoop. Jy het 228 e-learning lesse. Twee, julle, dis baie. Moenie bekommerd wees nie, jy kan dit in jou eie tyd gaan leer. Jy het tools vir aanlyn besigheidssukses wat skrik vir niks. Jy kan jou eie produkte hier skep. Jy kan jou eie brand bou hier uit. Jy gaan leer hoe, dis vaardighede wat jy gaan aanleer en jy gaan vir jou ekstra inkomste strome kan skep hierso as jy wil. So 'n $900 program, jy net 4 kliënte het, het jy $3600 se profijt gemaak, het R60 000 gemaak vir die maand. Dis baie geld. Daar's baie mense in ons digitale familie wat dit klaar doen. Nou het ek gou vir jou 'n vraag. As hulle dit kan doen, kan jy dit doen? Verseker. Verseker kan jy. Al voel jy dalk vanaand, "Oh my word, hierdie is bo my vuurmaakplek." Dit is nie. Dit is nie bo jou. Jy kan. Jy kan. As ek kan en Jackie kan en almal van ons hier kan, dan kan jy ook. Okay, wat as jy R40 000 'n maand kan maak? Geen uitgawes nie. Oor 12 maande is dit R480 000 se wins. Hierdie besigheid kos jou 11 600 een keer. Okay, imagine gou dit. Jy kry ernstig in die hande R11 600. Dis een keer opstelkostes en oor 12 maande van nou af sit jy met R480 000. Dis wat ons doen. Dit is met die Digital Mastery program. Dis drie inkomste strome wat jy hier ingesluit kry. Die 600, die 300, die 100, want alles wat jy, die een wat jy koop, alles onder dit is gratis ingesluit. Jy het drie inkomste strome, jy het 129 e-learning lesse. Jy gaan aanlyn bemarking bemeester. Jy gaan presies leer. En ek het vergeet om te sê, jy kan faceless marketing ook doen. As jy nie jou gesig wil wys nie, kan jy faceless marketing ook doen. Jy gaan ses syfer inkomste geheime hier leer. En as jy net, jy het net vier kliënte nodig. Net vier kliënte gaan vir jou $2400 se profijt gee. Dis R40 000 in een maand. Maklik. Wat kan jy verkoop? Net die stelsel wat jy gekoop het. So as jy byvoorbeeld die $300 stelsel gekoop het, kan jy net daai ene en alles onder hom verkoop. So 20 000 per maand, hoe doen jy dit? Geen uitgawes. Oor 12 maande is dit 'n R240 000 se wins. Hierdie stelsel kos jou R6 500 een keer. So jy gaan R6 500 vat en oor 12 maande gaan dit jou doelwit wees om dit om te draai in R240 000 se wins. Dis die Passive Daily Pay Blueprint. Dis die $300 program. Twee inkomste strome, 'n 108 e-learning lesse en die Daily Pay Blueprint Plan is hier ingesluit en jou website, alles wat jy nodig het. So hierdie ene gaan, as jy 4 kliënte het elke maand, het jy $1200 se profijt en jy het R20 000 gemaak vir die maand. So jy het twee inkomste strome met hom, die 300 en die 100. Nou as jy R7000 'n maand wil maak, geen uitgawes, oor 12 maande het jy R84 000 se wins. Daai stelsel is die kleintjie. Hy kos jou maar net omtrent so plus minus, dit wissel afhangende van die dollar, maar hy werk jou omtrent so 3600 een keer uit. Julle, dis nie baie nie. Dis nie baie nie. Ek het nou die dag, net voor Kersfees, toe ek 'n huis vol mense en ek storm in Checkers in en ek koop 'n hele trolley vol kos en daai was toe omtrent 3600. En weet julle wat, toe ek al uitstap met daai R3600 se kos, toe dink ek, ek het toe hierdie gedagte van, jy kan 'n besigheid koop met hierdie R3600. Jy kan 'n besigheid koop vir jouself in die online space en jy kan dit gaan omdraai in R84 000. So al wat ons moet doen, is ons moet net 'n bietjie spaar hier en daar, 'n paar goedjies sny vir 1 of 2 maande en jy's daar. En dit sit jou in 'n posisie waar jy R7000 'n maand ekstra kan verdien. Die kleintjie, die Launchpad, een inkomste stroom, hy gee vir jou R7000 'n maand. 72 e-learning lesse, hoe om aanlyn 'n besigheid te lanseer. So hierdie ene is vir beginners. Jy het een inkomste stroom, jy gaan leer om te lanseer, maar die ideaal is dat jy nie daar wil vashak nie. Jy wil hom begin en dan wil jy later upgrade na 'n groter program toe. Nou julle, ons lanseer die 15de Januarie, gaan Michelle wêreldwyd die nuwe weergawe van die bundle pack lanseer en die bundle pack, dis die $1400 ene. Dis die groot groot ene. Ons is opgewonde oor hom. So ons kyk, watch this space. Ons gaan later weer oor hom praat, maar hy word nou gelanseer die 15de Januarie reg oor die wêreld en daai ene gaan 1400 is baie geld. So dis een transaksie, dis een produk wat jy gaan verkoop en met daai een transaksie maak jy 'n enorme bedrag geld. So kan jy upgrade? Ja. Jy kan met 'n kleintjie begin en jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. Baie mense wat in taai tye is, begin met die kleintjie, die $100. En net om eers te begin en dan upgrade hulle later na die 300 toe en dan upgrade hulle weer later na die 600 en eventueel na die $900 toe. So dis 'n baie goeie plan. Kyk gou vir Marilou Meyering. Sy is hier in ons digitale familie. Sy sê, "Hallo almal," sy het dit nou die dag geskryf, ons het 'n klaskamer en sy skryf in die klaskamer, "Hallo almal, ek wil graag my eerste sukses met julle deel. Ek het die 23ste November my pakket gekoop en toe begin wegspring en voor einde November het ek 2 maal $300 verkoop en die 5de Desember my eerste $900. Ek het groot verwagtinge en groot doelwitte vir die maand en ek beoog ten minste nog 4 $900 voor ons met vakansie gaan." En sy sê dankie aan almal op die groep wat sulke groot en inspirasies is. So Marilou het, ja, twee $300 en 'n $900. Dit is, wat is dit, 900 en 600, dis $1500 wat sy daar verdien het. Dis baie geld in 'n kort rukkie, né? Nee? So it's possible. Jy het nie 'n maandelikse fooi nie. Kom ek verduidelik gou-gou. Jy het inkomste strome. Jy gaan hierdie program gratis gebruik. En hier is die goeie nuus. So jy hoef nie te stres elke maand einde van wie moet ek nog betaal nie. So jy het net een keer opstelkostes. Jy koop jou program die eerste keer sodat jy jou stelsel kan kry. Dan het jy 'n $39 registrasiefooi op die wêreldwye stelsel om jou stelsel te kan bekom. Dis 'n administrasiefooi. Jy gaan dit net een keer betaal. Daarna is jy lid vir die res van jou lewe. Julle, dis baie lekker, want jy gaan nie weer worry oor iets nie. Dan die derde stap, jy gaan vir jou 'n domein koop op GoDaddy. Dit is jou website adres op die internet vir 12 maande om jou website te host. Jou eie besigheidnaam met jou eie domein. Dis die derde stap. So kom ons vat gou die $900 program as 'n voorbeeld. So jou opstelkoste is, as jy die $900 sou gevat het, is 900 plus 39 registrasiefooi. Jou domein is omtrent so $38. Maar hier is die goeie nuus. Met jou eerste sale maak jy 100% profijt. En as jou eerste sale 'n $900 sale is, het jy jou geld teruggemaak. So ek sê altyd vir almal wat met ons praat, ons sê altyd, jou doelwit moet net wees om so gou as moontlik jou eerste sale te maak, want dan breek jy gelyk en daarna is jy in profit mode. Dan gaan jy in profit in. En dan is dit elke keer wat jy 'n sale het, is daai geld in jou bankrekening. You don't pay anybody else anything. Dan raak dit lekker. Nou julle, hoe kom jy by R1 miljoen uit? Kyk gou hierdie interessante wiskunde som, nê? Jy koop hierdie program vir jou, hy kos jou $900. Dis wat ek gedoen het in September 2024. Hy kos jou $900. En as jy hom 57 keer verkoop het, dan het jy R1 miljoen gemaak. Jy gebruik die program gratis. Raai wat, 27 mense in Suid-Afrika het al oor R1 miljoen in inkomste klaar gegenereer. 27 mense in Suid-Afrika. Dis hoekom as ons bemarking doen, dat ons met soveel confidence kan sê Suid-Afrikaners kan nou ook dollars verdien. En dit groei. Elke keer as jy kyk, ons daar nog ene by en nog ene by en almal doodgewone mammas en pappas, doodgewone mense en mense met stories soos ons, stories van ek het gesukkel, die baljoe was op pad, ek was in die moeilikheid, ek kon nie die bakkie paaiement betaal nie. Maar jy gaan van in die moeilikheid af tot by 'n reuse inkomste. So ons het die 14de en die 15de Januarie, volgende week, Woensdag en Donderdag, het ons 'n werkswinkel wat ons gaan noem wat ons noem die baanbreker werkswinkel. Ons is baie opgewonde daaroor. Dis 'n uitnodiging om saam met ons te kom bou hierdie jaar aan 'n semi-passiewe inkomste. Al werk jy van 8 tot 5, al is jy 'n pensionaris, al is jy op skool. Ons het vir Franco Roos in ons familie, ons het 'n paar tieners. Hy's nou 17, hy's nou so pas in graad 12, nou in Januarie gaan hy in. En Franco het laas jaar begin en hy het al lekker geld gemaak. So kom, ons uitnodiging is kom saam met ons, kom bou saam met ons aan 'n semi-passiewe inkomste. Nou ons wil vir jou 'n kykie gee binne in ons wêreld. Daar's baie van ons binne in ons wêreld. Kyk gou-gou hier aan die regterkant is Temiel Moses. Temiel sê amper R50 000 gewin vanaf ek die A-span gejoin het. Daarbo is Philip en Elsa, 'n $900 sale. Gerna Rousseau, 300 terwyl ek in die traffic sit op pad werk toe. Imagine dit, jy sit in die traffic op pad werk toe en jy maak $300. Daar's Karen de Pre, 72 000 in 8 dae. Rihanna Labuschagne, $200 sales op 'n Vrydag en Saterdag. So ons wil vir jou 'n kykie gee binne in ons wêreld in waar ons almal elke dag werk. En ons uitnodiging aan jou is breek daai baan. Daai baan waarin jy was in 2025 van benoud voel, moedeloos voel, moeg voel, jy moet heeltyd sê nee, ons kan nie met vakansie gaan nie. Nee, ons kan nie daai groot verjaarsdagpartytjie hou nie. Nee, ons kan nie nou nuwe bande op die kar sit nie. Die bande is gaar, ek weet, maar ons gaan nog 2 maande moet uithou. Breek dit. Verander dit. Breek al daai. Bou vir jou 'n nuwe baan, bou 'n nuwe storie, verander jou storie, want dit is regtig moontlik. En ons het 'n klaskamer propvol baanbrekers wat almal hulle stories verander het. So dis ons uitnodiging aan jou vir 2026. Kom verander jou storie saam met ons in 2026 en kom bou vir jou 'n nuwe baan vir jou familie. Ons het vir Karin Odendaal in die klaskamer en sy skryf nou die dag, sy sê ek is die verandering in my familie. Ek sal dit wees. En sy sê met Abba Vader se hulp. En dit was my so mooi geweest. Ek het skoon hoendervleis gekry toe ek dit lees. Toe dink ek as een ou in elke familie sal opstaan en sal sê ek sal die verskil wees in hierdie familie. I'm going to fight for this. Ek gaan die verandering bring. Kom doen dit saam met ons. So ons wil jou innooi in ons familie in. Nou ons gaan in die baanbreker lanseer ons volgende week 'n nuwe klein produkkie, is 'n $10 enetjie en ons noem hom die baanbreker waarop jy $5 kommissie kan kry. Ons gaan dit volgende week verduidelik, maar jy kan hom kom bemark as jy voel jy's so benoud Dat jy, die ideaal is natuurlik om in die $900 program te begin, want hy sit jou dadelik in 'n posisie van jy dadelik 'n besigheid en jy kan dadelik begin. Maar as jy voel ek gaan nie nou daarby kan uitkom nie, maar ek wil iets probeer, dan is hierdie enetjie ook vir jou. Nou ons gaan volgende week oor hom gesels in die Baanbreker werkswinkel. Kom join ons. Jou bemarker gaan vir jou die uitnodiging stuur en vir jou 'n voucher gee. Hierdie is 'n $27 werkswinkel, maar jou bemarker gaan hom vir jou gratis gee. Hulle gaan vir jou 'n geskenkie gee in 'n voucher. So hierdie is nie 'n vinnige rykwordskema nie, julle. Dis nie een van daai goed wat daar is, by the way, ook nie. Daar is nie 'n vinnige rykwordskema op die internet nie. Al daai goed waar hulle vir jou hierdie beloftes maak van jy gaan nou R5000 in bank en dan gaan dit R20 000 word, dis meeste van die tyd kriminele wat agter die skerm sit en mense net wil ooreed om geld oor te bank. Daar is nie 'n vinnige rykwordskema nie. Hierdie is ook nie een nie. Jy gaan jou eie besigheid bou sodat jy vir jou familie 'n verskil kan maak. En jy gaan dit geniet. Minder skuld, meer tyd saam met jou familie, vakansie, vrede en harmonie in plaas van stres. Dis wat ons gaan doen vir 2026. Kom saam met ons. So, wat benodig ek om 'n legacy te bou vir my familie? Nou moet jy net gaan dink, is dit die $900? Wil jy daai 60 000 hê? Of is dit die $600? Wil jy daai 40 000 'n maand hê? Of is dit die $300? Wil jy werk vir daai 20 000 'n maand? Of is dit die $100? Wil jy werk vir daai 7000 of 10 000 of 14 000? Nou hierdie is konservatiewe syfers. Hierdie syfers is gebaseer op 4 kliënte 'n maand, maar julle, daar's van ons wat 25 en 28 kliënte in 'n maand se tyd inskryf. So 4 is regtig konservatief. Maar dis net 'n beginpunt. Dis wat ons altyd vir die beginners sê. So jy moet nou gaan kyk wat gaan werk vir jou familie. Ek het met die $900 begin. Rede hoekom? Ek was in groot moeilikheid. So, en ek het nie die geld gehad nie. Ek het 'n kans gevat en dit gaan leen. En ek sal nooit vergeet nie, ek sê hierdie altyd oor en oor vir almal, maar my man François is baie kwaai en hy het vir my gesê, kyk hierso, jy het nou vir ons groot moeilikheid gemaak of 'n deurbraak en jy beter baie vinnig uitvind, en ek het ingespring en training gedoen. Maar hier sit ek nou oor 'n jaar later en ek geniet myself gate uit. So begin met 'n kleiner program eerder as om glad nie te begin nie. Onthou julle wat het Jackie nou-nou gesê? Jackie het gesê, gaan bid eers daaroor. Gaan vra eers vir Vader of dit deel is van die plan wat hy vir jou het, en as hy vir jou die go-ahead gee, neem aksie. Moenie speel nie. Neem aksie. So begin met 'n kleiner program eerder as om niks te doen nie, want dis nou die regte tyd voordat 2026 met jou weghardloop. Hoor gou-gou hierso. 2026 gaan met jou weghardloop as jy nie beheer neem van hom en daai doelwitte neerskryf en sê dis wat ek gaan bereik in 2026 nie. So hier's my uitnodiging nou vir jou. Boek 'n Wi-Fi call of 'n video call met jou bemarker. Nou daar is nog bemarkers wat by die see is. Het julle gesien vandag het ek op die groep, ek het op al die WhatsApp groepe gepost van Gerna Rousseau. Sy's nog steeds by die see. Ek is so jaloers. En sy het by die see sit sy daar op die strand en geld maak, nê? Nee? Dis amazing. So jou bemarker is dalk nog by die see. Maar boek 'n Wi-Fi of 'n video call met jou bemarker, en jou bemarker is die persoon wat jou vanaand uitgenooi het. En jou bemarker is spesiaal, want hulle gaan jou hand vat en hierdie pad saam met jou loop. Jou bemarker gaan ook jou mentor word. En as jy vashaak of jy voel bang of jy voel onseker, dan gaan jou bemarker vir jou help. Hulle is 'n telefoonoproep weg, hulle is 'n WhatsApp weg. En so ons het almal mentors wat vir ons help hierdeur. Ek het ook by iemand anderster, toe ek begin het 2024, het ek by 'n pragtige vroutjie in Hoedspruit gekoop. Haar naam is Mariana Miller en sy is my bemarker. Sy is nog steeds my mentor. Ek kan nog steeds met haar praat. So jy gaan 'n mentor kry en jou bemarker gaan jou mentor wees. En dis lekker om daai persoonlike verhouding te hê. En weet julle wat? Jy koop nie by 'n maatskappy wat jy hoop en bid as jy hulle e-mail, jy het nou 'n probleem. Nou hoop en bid jy as jy hulle e-mail, gaan hulle jou antwoord of jy gaan 'n oplossing kry vir jou probleem en jy kou jou naels. Nee, jy het iemand wat jy kan bel. Jy het iemand wat jy kan vra, hoorie, ek sukkel nou. Wat doen ek verkeerd? Help my. Jy het iemand wat jou hand gaan vat en wat gaan sorg en wat jou gaan help. Ons het nou die aand het ons met een van die bemarkers gepraat. Sy het so 'n spreekbeurt gehad. Toe sê sy 'n oulike ding. Sy sê ons gaan vir jou sleep bo oor die wenstreep. So Jy is deel van 'n familie wat vir jou gaan dra. En verander jou 2026, verander hom. Baie keer, ek weet nie van julle nie, maar ek was letterlik vir 'n paar jaar lank in 'n gat. Ek het gevoel asof ek in 'n gat is. Selfe paycheck, oor en oor, kan nie ekstra's bekostig nie, kan nie meer goed doen vir my familie nie en ek moes net uit daai gat uitkom. So as jy daar is vanaand, gaan bid. Maar verander jou 2026 and if you want to change something, you have to do something new. En ja, dit gaan uit jou comfort zone uit wees, maar jy is nie alleen nie. Jy is nie alleen vir 'n oomblik nie. Jy het iemand aan jou regterkant, jy het 'n mentor, 'n persoonlike mentor wat jou gaan help en jy word deel van 'n hele Afrikaanse familie wat ook vir jou gaan help. So dis hy julle, baie baie dankie. Dit was nou vir my so lekker om vir almal van julle te sien. Dankie vir julle tyd. Wat 'n voorreg om tyd saam met julle te spandeer. Boek daai Wi-Fi call saam met jou bemarker. Kyk wat kan jy doen in 2026 en ek hoop ek sien vir julle binnekort binne in die online space of ernstiger in ons klaskamer. En mag julle 'n wonderlike aand hê. Baie dankie vir jou tyd.